laatste wens is om my dogters weer by mekaar te sien as sisters. Is this to Cecile? No, I'm busy. She says it's urgent. I'll bug her off. Drie, vier, een, en vries. Dankie, baie dankie. Hi, excuse, ja. Het my volle aandag. Wat? En om daarom te weet dat as ek nie meer daar is, nie, julle vir mekaar sal hê. So met die is my finale wens dat my aardse oorblyfsels gestrooi moet word deur al drie my ongenoemde dogters by die rotse voor ons familiestrand is. Ek het 'n volledige reisplan uitgewerk tot en met die finale afskeid. So maak julle sitplek gordels vas. Is dit 'n roadtrip time? Waar is ons? Op die maan. Wel, ja, maar toch altijd gesê dat we maan te gaan. En ek wens maar kon ons net een keer weer gesien het. Saam. Ach, sy wil maar net altijd gehad het. Ons moes weer dat ons saam hoort. Ja, en Karin, en Karin, en Karin. Is het omdat ik niet gebel het nie? Nee. Is het omdat ik weggegaan? Nee, want jy bly weg. Frans, ek loop alleen. Ek sal maar nie voel so. Life is life. Yeah.